Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenkingtyd saam. Ons praat uit die boek Jakobus uit en ons sê Jakobus is ons predikant. Ons is in die eerste groot Jerusalem gemeente, die eerste Christene. En Jakobus leer ons hoe om Christenskap te leef. Kom ons gaan kyk wat sê hy in Jakobus 1 vers 5. Hy sê, vra vir God as dit nie vir jou duidelik is wat hy wil hê jy moet doen nie. Hy sal jou eenvoudig daardie wysheid gee en jou nie verwyd dat jy dit gevra het nie. Ek dink ons allemaal soek na die wil van die Here nie. Wat is regtig sy wil vir my lewe, vir my omstandighede, vir siekte, vir pyn, vir swaar kry, vir my huwelik, vir werk, wat is sy wil? Jakobus sê, hier is wat hy geleer het. Ons mag vra en God sal ons nie verwyd omdat ons gevra het nie. So, wat se vraag het jy in jou lewe? Wat sal jy die Here wil vra? Hoe soek jy na sy wil? En ek dink in my lewe kom ek achter, ek vra Here, praat met my, en as hy nie binnen 10 sekondes iets sê of voel of iets nie, dan dink ek, hy gaan nie antwoord nie. Daar is iets van, kom ons wag geduldig, dat die Here ons antwoord op wat sy wil is. Hy sal jou antwoord, hy gaan nie neerkyk op jou nie, hy gaan nie jou oordeel, omdat jy onseker is oor goed nie. Kom ek en jy vat nou vrymoedigheid, en ons bid nou saam en sê, Here, ons soek u wil, ons wil leef volgens u wil, en ons het baie onduidelikheid en onsekerheid, maar gee u vir ons u wil en u sekerheid. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, ek dink vandag is u wil seker die mees kosbaarste iets wat daar kan wees, om te weet wat sê u, u oor die toekoms, u oor my lewe, siekte, omstandighede, kinders, 'n toekomsverwagting, wat is u wil? En ons kom, en ons is as kinders van die kom vra ons, Here wys vir ons, praat met ons, ons wil u wil ken, en ons wil volgens u wil leef. Dankie daarvoor, dankie dat u dit nie weghou nie, dankie dat u dit nie wegsteek nie, maar u wil u skape, u kinders lei. U is 'n goeie herder, wat ons wil leer. Dankie daarvoor, in Jesus naam, amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.